Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Jesaja 53 vers 6 sê: Ons almal het gedwaal soos skape. Ons het elkeen sy eie pad geloop. Dalk kyk jy vandag na jou verlede en jy dink by jouself: Daar is nie 'n manier hoe God my kan gebruik nie. Miskien dra jy letsels wat te diep, te oud of te pynlik lyk. Maar God kyk na jou lewe en sê: Ek wil jou gebruik. Ek wil iets besonders in en deur jou lewe doen. Want jy sien, wanneer jy sekere dinge deurgemaak het en jou lewe is vol letsels, verstaan jy pyn op 'n vlak wat mense wat nie daardeur gegaan het ooit sal verstaan nie. Dit is juis mense soos dit wat God gebruik om diegene te bereik wat steeds in hul put vasgevang is. Dieselfde donker put wat jou amper vernietig het, is dalk dieselfde plek waar jy iemand anders kan help uitlig. Jy kan hulle in die oë kyk en sê: Ek weet hoe dit voel. Ek was daar. Maar God het my uitgehaal en hy kan dieselfde vir jou doen. Die vyand sal probeer om jou te oortuig dat dit wat jy deur is, iets is om oor skaam te wees. Hy sal jou allerlei dinge noem. Maar God noem dit jou getuienis. Dit wat jy deur is, is 'n bewys van God se genade. Jou pyn kan die tou word wat ander oplig. Daarom het hy jou gered, nie net om jou te red nie, maar om jou terug te stuur na donker plekke met die lig van hoop. Moses was 'n moordenaar. Ragab was 'n prostituut. Die Samaritaanse vrou was 'n klomp keer geskei. Tog het elkeen van hulle op die einde van die dag 'n voorwerp geword van God se genade. Moenie jou pyn mors nie. Moenie jou letsels wegsteek nie. Vertel jou storie en laat dit wat jy deur is, die bewys word van God se liefde vir ander. Here, dankie dat U my gekies het, selfs met al my tekortkominge. Dankie dat U my skoon gewas het en vir my pyn 'n doel gegee het. Gebruik my storie om ander uit hul putte uit te lig. Laat elke letsel in my lewe van U genade vertel. In Jesus naam bid ek dit. Amen.